the start line. You know what it's about, ladies and gents. It's about the break. Tristan Childs. Coach, welkom bij de Great Creek Run. Mijn naam is Chantal Pat, ik is de voorzitter van hierdie atletiekklub. Hierdie jaar is ons 22 jaar bestaan en die laatste 3 jaar het ons poging aan te bied om regtig hierdie wedloop uit te brei. Hierdie is ons trots. Ons kan die getalle sien, dit groei jaar op jaar. Ons het hierdie jaar ons eerste elektroniese tydstelsel ingebring. Baie dankie aan ons borgers, Werksfabriek, Superquick,